Hallo vriende en baie welkom by vandag se broodbrokkie. Is dit vir jou maklik om God te prys wanneer alles klop dusselboom gaan? Natuurlik is dit, maar wat gebeur wanneer die grond onder jou voete wegkalwer? Is lofprysing vir jou net 'n gerieflike liekse wat jy net uithaal wanneer jy goed voel, of is dit 'n daaglikse, ononderbroke leefwyse? Vandag wil ek jou uitdaag om jou lofprysing na 'n dieper vlak te neem. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Psalm 34 vers 2 en 4, wat soos volg lees: Ek wil die Here altyd loof, sy lof sal altyd in my mond wees. Maak die Here saam met my groot, en laat ons sy naam saam verhef. Dawid het hierdie woorde nie op 'n rustige Sondagoggend in 'n gemaklike kerkbank geskryf nie. Die opskrif van hierdie Psalm vertel ons dat Dawid dit geskryf het toe hy vir sy lewe gevlug het van koning Saul af, en homself voor koning Abimelech kranksinnig gehou het om sy eie lewe te red. Hy was desperaat. In die antieke wêreld was 'n voorvlugtige sonder 'n tuiste of 'n leer in uiterste gevaar. Met niks oor behalwe die klere op sy rug nie, kies Dawid nie om te kla nie, maar om te loof. Die Hebreëse werkwoord vir loof dui op 'n doelbewuste wilsbesluit om God se grootheid te verkondig, ongeag die chaos rondom jou. Dawid weier om 'n eenman orkes te wees. Hy roep ander gelowiges aktief op om saam met hom God se naam te verhef. Ons is geskape, gekies en geroep om 'n lewe van lofprysing te lei. Dit beteken ons prys hom nie net op 'n Sondagoggend in die kerk nie. Ons prys hom op ons beddens in die nag, wanneer ons die werkdag begin en wanneer ons saans weer gaan lê. Ons kan God nooit genoeg prys nie. Belangrikste van alles, ons prys hom nie net vir wat hy vir ons doen nie, maar vir wie hy is, sy volmaakte, onveranderlike karakter. En kom ons vergeet nie sy genade nie. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. Ware lofprysing verander nie noodwendig jou omstandighede dadelik nie, maar dit verander jou fokus van jou probleem na die almagtige God. Onthou, vir hom is niks onmoontlik nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om u kinders te wees. Vergewe ons waar ons lofprysing afhanklik gemaak het van ons omstandighede of ons emosies. Ons kies vandag doelbewus om u te loof, nie net vir die seëninge wat ons ontvang nie, maar vir wie u is, ons rots, ons beskermer en ons verlosser. Vul ons harte met 'n gees van dankbaarheid en help ons om ander te inspireer om u naam saam met ons te verhef. Ons vra dit in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Amen.